Geliefdes, ek is Christian de Nuysen en ek wil graag met u gesels oor die kwessie van troos. Troos is seker een van die mees basiese behoeftes van 'n mens. Dit begin al daar in jou babatyd, wanneer 'n ma huilende kind optel en teen haar vasdruk en heen en weer wieg en sê, toe maar, mamma se kindjie. En al verstaan die babietjie nog nie die woorde nie, herken hy of sy die moeder se stem en vind die kind die stemtoon en die liggaamsvertroeteling, die moeder se liggaamshitte as vertroosting. Jy voel veilig en verborge en getroos. En selfs wanneer jy groot geword het, sal daar nog tye kom dat jy vertroosting nodig het. Nie meer van jou moeder nie, net iemand om te sê, ek verstaan jou hartseer of jou vrees of jou verlange. Opregte troos. Maar die ware troos, waaraan die mense groot behoefte het, is die troos wat ons in ons sonde verlorenheid slegs by God kan vind. Ursinus, een van die opstellers van die katekismes, die Heidelbergse katekismes, sê dat troos eintlik 'n teewig is. Sy siening in die verband kom op die volgende neer: as daar leed en droefheid in jou lewe kom, maar daarteenoor kan iets moois en iets goeds gestel word wat groter is as die leed en die droefheid wat ervaar word en dit oorskadu, dan vind jy troos. Die apostel Paulus, daar in 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 11, leer vir ons van hierdie troos. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, die Vader van ontferminge en die God van alle vertroosting, wat ons troos in al ons verdrukking, sodat ons die wat in allerhande verdrukking is, kan troos, deur die vertroosting waarmee ons self deur God getroos word. Want soos die lyde van Christus oorvloedig is in ons, so is ons troos ook oorvloedig deur Christus. Die sonde is die oorsaak daarvan dat die mens 'n behoefte aan troos het. Adam en Eva het voor die sondeval geen behoefte aan troos gehad nie. Hulle het in 'n intieme, ongesteurde gemeenskap met God gelewe. God wat die bron van alle ware geluk en vreugde is. Maar toe die breek met God plaasvind deur die sonde, was die noodwendige gevolg daarvan leed, swaar kry, smart en trane. Broer en suster, aan onsself oorgelaat in ons sonde staat, haat ons God en ons naaste. 'n prediker het een keer uitgeroep, ons bevind ons op die snelweg na die hel. Maar nou is dit so dat die sonde verlore mens 'n behoefte aan troos kan hê vir dinge soos hartseer oor 'n geliefde wat dood is of wat hom verlaat het, of weens die verlies van iets wat baie kosbaar is. Hy kan 'n behoefte hê aan troos weens angs of bekommernis of so iets van wêreldse aard. Maar hy kan nie 'n behoefte ervaar aan troos weens sy sonde toestand nie. Ons verstand en emosie is so deur ons sondige toestand benewel, dat ons blind en onbewus is van ons werklike nood. En dit is juis waarvoor die mens God se troos nodig het. En daardie behoefte aan troos ondervind hy eers wanneer die Heilige Gees hom daarvan bewus maak. Wanneer dit gebeur, ervaar die mens 'n geweldige hartseer, omdat hy besef dat hy deur sy sonde God vertoorn en sy straf verdien. Hy's hartseer omdat sy verhouding met ander mense eintlik stikkend is. Deur die sonde is daar siekte en dood. As gevolg van die werking van die Heilige Gees het ons 'n behoefte aan troos. Ons soek troos in lewe en in sterwe, want wanneer ons sterf, kom ons met ons sondeskuld voor die regterstoel van God te staan. In vraag en antwoord 1 van die Heidelbergse katekismes leer ons en bely ons dat die enigste ware troos slegs by God te vind is. Slegs by die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Die verlossing van Jesus Christus, die beskikking van die Vader, die werking van die Heilige Gees. Hierdie troos word beskryf as die enigste. Daar is net een troos. Ons kan deur niks anders getroos word nie. Kom ons bid saam. Almagtige Hemelse Vader,
Ons dank U dat U ons bewus maak van die sonde wat ons het aan ewige troos. In ons sondeverlore toestand gaan ons maar onbesorgd die verderf tegemoet. Maar deur U Heilige Gees ontvang ons die wedergeboorte en vertroos U ons in die lewe en in sterwe met die enigste ware troos wat daar maar kan wees vir ons saligheid, dat ons aan U behoort. Amen.